Johannes 5 verse 1 tot 5. Johannes sê dat ons kan oorwin. Ons kan oorwin in hierdie wêreld. Ons kan die sonde en die sondige natuur oorwin wanneer ons glo dat Jesus die Here is, dat Jesus die Seun van God is. Ons kan dit doen wanneer ons vir mekaar erken wie ons is, as ons ons identiteit in God vind. En dan verwoord hy dit soos volg: Elkeen wat glo dat Jesus die Christus is, is 'n kind van God. En elkeen wat vir die Vader liefhet, het ook die ander lief wat kinders van die Vader is. Wanneer ons glo in Jesus Christus, word ons deel van die huisgesin van God. Word ons ingelaat in die teenwoordigheid van God as kinders van God. Maar dit beteken ook dat ons mekaar moet lief hê, vir mekaar moet omgee, want dis 'n bewys dat ons deel van die gesin is, deel van die groter gemeenskap van God is. Kom ons dank die Here vandag eerstens dat ons onsself kan noem kinders van God. En kom ons bid vir ons mede kinders van God, vir ons medegelowiges. Kom ons dra mekaar op die hande en bring mekaar voor hierdie wonderlike God wat ons Vader is.